distance is nou so 50, 60 kilometer buite Bloemfontein. Hier was 'n baie groot trok ongeluk hierso. Hier is twee trokke kop aan mekaar vas. Dit lyk soos 'n tanker en 'n yskas. Oh, hierdie is lelik. Die highway is heeltemal toe. Gelukkig is by die off-ramp. So ons kan verbygaan. Hierdie twee trokke, dit is heeltemal amper gedisintegreer, kan jy sê. Ja, dit is lelik. Dit is baie lelik. Imperial tanker en 'n yskas. Hier kop aan kop in mekaar. Dit moes nou nie lank gelede gebeur het nie, want hier is nog niemand nie. Hierso is, ja, shame, daar sit die ou nog binne nie. Och, die Here, dis lelik.